Ek is seker as daar een ding is wat elkeen van ons lekker warm om die kraag kan maak, is dit hierdie ding van "This is a voicemail service of. Please leave a message." Daardie blikstemme wat jy oral kry. Wat maak dat wanneer jy die slag 'n regte egte mensstem kry, dat jy sulke babbels hap en nie mooi weet wat om te sê nie? Nou daar's een plek waar ons nou amper soos daai tannie blikstemme klink. En dit is wanneer jy vir iemand sê, "Hoe gaan dit?" Nou in vandag se spesiale bederf nommer 103 gaan ons kyk na 'n paar innoverende antwoorde op daardie vraag van "Hoe gaan dit?" Kies dan vir jou een en wanneer iemand jou dan vra "Hoe gaan dit?", dan gee jy daai een vir hulle wat sommer 'n glimlag op die hart en die gesig bring. Onthou, hoe dit vandag gaan, bepaal nie hoe dit môre sal gaan nie. So maak reg vir elke dag se antwoord. Hoe gaan dit? Dit gaan so goed. Ek oorweeg dit om my eie fanklub te begin. Hoe gaan dit? So, maar ek kla nie, want niemand wil luister nie. Hoe gaan dit? Ek lewe nog en dis al klaar 'n bonus. Ek hou nog kop bo water, maar my tone raak soms nat. En dan oom Boer se antwoord op "Hoe gaan dit?" Soos 'n ou bakkie. Hy start nog, maar hy backfire so bietjie. Of soos 'n ou dieselbakkie, opgestart, maar sukkel nog om warm te word. Hoe gaan dit? Ek is nog in die lewe en daar's daarom nog so plek lewe in my. Dit gaan soos Maandag, stadig met min entoesiasme. Hoe gaan dit? So goed soos 'n Wi-Fi sein in die platteland. Partykeer sterk, partykeer net weg. Ek is reg vir die dag, maar lyk my die dag is net nie reg vir my nie. Hoe gaan dit? Dit gaan beter as wat ek verdien, maar slegter as wat ek hoop. Hoe gaan dit? Ek is hier, maar dis al wat ek vandag kan beloof. Hoe gaan dit? Soos 'n ketel op die stoof. Ek is besig om te kook, maar ek kook daarom nog nie oor nie. Hoe gaan dit? Ek het nog nie ontplof nie, so dit gaan oukei. Hoe gaan dit vandag? So kalm soos 'n daggawalm. Ek kla nie, ek deel net my getuienis. En dan natuurlik, hoe gaan dit? Ek is nog op autopilot. Ek hoop net die landing gaan sag wees. So goed soos koffie sonder melk. Dit werk, maar dis nie ideaal nie. Hoe gaan dit? Ek is nog in een stuk, al slaap sommige dele van my op die stoel langs die bed. Jong, met my gaan dit soos 'n taxi sonder brieke, vinnig en effens gevaarlik. En dan is daar die wat so met 'n traan in die oog reageer op "Hoe gaan dit?" Ek is soos 'n sokkie sonder maat. Ek bestaan, maar iets kort. Of ek voel soos Vrydag, maar dis ongelukkig nog Woensdag. En vir die manne daar rondom die braai, as jy vir hulle vra "Hoe gaan dit?", dan sal hulle sê soos 'n braaivleis sonder sout, kan beter, maar ons druk maar deur. Ander sal sê ek is aan die lewe en nie in die tronk nie. Dit help al baie. En die wat so in paemente wakker word, sal antwoord op die vraag "Hoe gaan dit?" Soos 'n alarm op snooze. Ek is nog nie waar ek moet wees nie, maar ek sal daar kom. Anders sal hulle antwoord, ek byt vas, al gly my hande en tande so bietjie. Die tegnologies ingestelde mense sal nou antwoord op die vraag "Hoe gaan dit?" So goed soos 'n petroltank op E. Ek ry nog, maar ek kan enige oomblik gaan staan. Of hulle sal sê, ek is soos 'n selfoon op 5%, nog aan, maar moenie te veel praat nie. Die gefokusde mense se antwoord, hier is een vir hulle. Hoe gaan dit? Vorentoe man, vorentoe. Al gaan dit partykeer maar skeef. En hulle sal ook vir jou sê, ek glimlag nog, As ek net kan onthou om my valstande in te sit. En dan natuurlik die ewige positiefes. Hoe gaan dit? Ek is 'n oorwinnaar oor klein goedjies, maar nog steeds. Ek het nog nie my verstand verloor nie, maar ek soek dit net soms. En natuurlik die inleers. Hoe gaan dit? Ek is soos 'n brood in die oond, nog besig om te rys. Dit gaan goed genoeg om nie te kla nie, maar sleg genoeg om oor te praat. En dan een vir die slaapwandelaars. Hoe gaan dit? Ek is op en wakker. Dis alreeds 'n prestasie. Ek is soos 'n GPS sonder sein. Ek beweeg, maar weet nie altyd waarheen nie. En gedrewe mense sal antwoord op "Hoe gaan dit?" Ek is op die regte pad. Ek hoop net die slaggate is min en dis nie 'n grondpad nie. Ek is soos battery, party dae vol en party dae pap. En so nou en dan slaan ons mos ligleegtes. En dan kan ons antwoord op die vraag "Hoe gaan dit?" Ek maak 'n plan soos altyd, al vergeet ek soms wat die plan was. Ek lewe die droom, maar ek is nie altyd seker wie se droom nie. En die skrywers kan antwoord op die vraag "Hoe gaan dit?" Ek is soos 'n boek sonder einde, nog besig om my storie te skryf. Ek het vrede en ook soms so 'n bietjie chaos. En dan so 'n cowboy antwoord: "Hoe gaan dit?" Ek is soos 'n braai. Warm, besig en vol potensiaal. Ek is nie perfek nie, maar ek is ten minste oorspronklik. En mense wat nou lief is vir die weer, kan as volg antwoord op "Hoe gaan dit?" Ek kyk noord en gaan voort, want terug gaan nie help nie. Ek is soos 'n wolk, party dae lig, party dae vol reën en soms vol bliksems. En dan is dit nou maar so dat baie van ons eers wakker word na so 'n koppie koffie. So die antwoord op "Hoe gaan dit?" kan dan wees: Dit gaan goed, maar vra my net weer na my tweede koppie koffie. So gou soos wat ek kan agterkom, sal ek jou laat weet. Is dit nou nie lekker om na ander alternatiewe te luister nie? Want neem kennis, jou antwoord wys nie net jou toestand nie, maar jou ingesteldheid. Mag die Here jou ryklik seën. Geniet jou naweek. Liefdegroete, Shaal.